Kom ook saam met my reg vir 'n dag by die pannekoekhuis, Lou Kaap styl. Ek kan nie wag om my vriendin te ontmoet nie, haar naam is Salome en ons het so baie lanklaas gekuier. Kom ek verduidelik vir jou wat doen ek vandag? Ek gaan tyd bietjie vir 'n bietjie make-up aan sit. En ek het 'n spesiale resep vir 'n lipplamper. Ek vat 'n bietjie van cayenne pepper en sout en 'n bietjie wax, dan meng ek dit en dan skrap ek my lippe daarmee. En dit maak jou lippe sy sag. Dit maak dit reg vir 'n lipstifie om dit lank te dra vir die hele dag en dit gee vir jou 'n bietjie van 'n volume. Dan doen ek gou my wenkbroue gou klaar maak. En sodra dit klaar is, 'n bietjie concealer om die wenkbroue mooi te laat uitstaan. Julle, ek is so opgewonde oor hierdie film kuier saam met Salome, want sy gaan vir my help om vir Karliek haar gehoorstukkies te fondse in te samel. Ek gaan 'n Lou Kaap spyskaart maak vir haar restaurant en aan die agterkant gaan ons dan mense vra om vir Karliek 'n donasie te maak vir haar gehoorstukkies. Dis tyd om te kontoer en ek het nog gevind dat hierdie vir my die beste styl is van kontoer. Ek hou daarvan, is 'n maklike ding. Nou wat ek gebruik is nie 'n contour stick nie, net vir interessantheid daarvan. Ek gebruik 'n foundation stick vir mense met 'n donkerer vel en dit gebruik ek as 'n contour. Ek contour gewoonlik my neus met my vingers. Dit werk vir my lekker baie vinnig. En dit gee vir my 'n perfekte lyn. Ek doen dit so 2 keer afhangend van hoe donker ek dit graag wil hê. En dan gaan dit tyd wees vir Estee Lauder. Ons 'n bietjie Estee Lauder ek dink gebruik jy Ivory. Estee Lauder Ivory sample te gekry het by hulle en daai sampletjie hou my al amper 2 maande lank. En nou gaan ek net tyd vir alles net saam blend met 'n lekker poeiertjie. En ja, as jy gewonder het, ek sit in my braan of en om my kap doen in die natuurlike lig vandag, want dis load shedding. So ek het moes 'n ander plan maak. Ek het my vensters oopgetrek en die grimering op my bedtrollie gesit wat my man vir my gemaak het. Ek sal nog vir julle wys hoe oulik dit is. Tyd vir kleur. So ek gaan 'n blou rokkie aantrek en ek het besluit om blou en bruin aan te doen. Wat dink julle van my outfit vir vandag? Ek kan nie glo hierdie rok het so lank vat voor my pas. En hier is ons by die Pancake House uiteindelik. Dit is 'n pragtige plek en sy stal die local kunstenaars se kuns uit en op haar mure. Lekker Lou Kaap ontbyt en na die tyd besluit om 'n bietjie te kom stap langs die strand. Jy het 'n lekker dag hier.